Wie moet die hoor nie, né? Wat sien en guys, ek het niks teen aan die man nie. Ek is lief vir hom, ek is lief vir sy rugby, maar ek gaan julle nou sê, Siya Kolisi post nou mooi met sy nuwe meisiekind, met sy vroumens, met sy girl. Baie proudly en almal klap hande. Ek gaan julle nou sê, die moment Rachel gaan aanmove en haar nuwe man gaan introduce, dan gaan sy sien hoeveel missed calls Siya Kolisi vir Rachel gee. Ons mans, dit is hoe ons se koppe werk. Ons wil vir jou los. Hy wil ons aanmove. Maar as sy aanmove, raak ons mal. Mark my words, ek post die video because ek maak 'n prediction, want ek weet hoe 'n man se kop werk. Maar ek stem saam met los, my bra. Nie dat ek 'n groot Siya fan is. Cedric praat nou weer hier sy nek, my vader. Oom C is hulle sê ek. Verstaan jy? En ek verstaan jy? Lots, daai man is op 'n different level, dog. He's got money that doesn't care about beweeg aan. Verstaan jy? As Rachel en my broer, hy is 'n South African wêreldwyd icon. Weet jy wat vroumense gooi wil as ja vir hy man? Verstaan jy? Praat dit in my, praat dit in my ding as hom sê ja, Julian, as hy ex nou aanbeweeg en ek, of course I'm a broke ninja. Verstaan jy? So Gaan sy tantrum gooi. Ek gaan 'n tantrum gooi, ja, verstaan jy? En met die bietjie cherrytjies wat dit maar so knap knap deur kom, as my ex aangaan, dan gaan ek dinge. But my bro, if There's I levels have, to it. There's levels to it.